Beplanning is baie noodsaaklik wanneer jy gaan braai. Ek kies eers 'n braaibroodjie vleis en as ek daai het slaai. Met die broodjie in my bord voel ek werklik ek het gewen. Maar toe ek papland te warm tamatie hier op my ken. En ek skree, "Eina, Eina bliksem," en het brand meer as die hel. En toe ek in die spieël kyk, is my lippe klaar geswel, want ek like it en ek love it, maar mens moet dit respekteer, want 'n warm tamatie op jou ken brand fucking seer. Want 'n warm tamatie op jou ken brand fucking seer. Jy moet voor jy byt net vir eers net paar minute wag. Maar mens vergeet tussen al die gekuier, die chats en die lag. Ag, jy lag so lekker. En voor jy jouself kry, dan byt jy die broodjie se hoek. En die pyn tref jou stelsel en jy begin skree en vloek. Goed soos Eina, fucking bliksem, en die kyke wat jy kry is vuil, want jou taalgebruik is so lelik, dat die kinders begin huil, want jy leer nie, jy konsentreer nie, jy maak jou bek oop en jy byt, en as jou lippe vol blaas is, is jy mos spyt.